Dis tyd vir jou weeklikse regsadvies met trots geborg natuurlik deur Burden Swart en Botha Prokureurs. So as jy 'n regsprobleem het, SMS die woord advies na 49905, gevolg deur jou vraag en ons bespreek dit dalk volgende week of in die toekoms. Burden Swart en Botha Prokureurs se slagspreuk is nie verniet "We take the burden out of your legal work" nie. Burden Swart en Botha Prokureurs bied baie meer as regsadvies. Hulle bied die beste oplossing vir jou komplekse regsprobleem. Besoek burden.co.za nou. En saam met ons hier in die ateljee. Het jy? Ek het gejok. Hoekom? Dus besoek burden.co.za nou. Jammer Andrew. En saam met ons hier so Andrew van natuurlike Burden Swart en Botha Prokureurs. Andrew, welkom. En baie dankie. Lekker om hier by julle te wees. Dis vir ons 'n eer om jou hier te hê. Andrew, ons gepraat bietjie oor huwelikskontrakte en daai klas van dinge. Wat het jy vir ons vandag op die spyskaart? Ja, Kevin, dis eintlik 'n huweliksgoederebedeling. As jy gaan trou, dan is dit een of ander huweliksgoederebedeling wat van toepassing is op jou huwelik wat jy sluit. Ons het tradisioneel voor 1984 het ons gehad die getroud binnegemeenskap van goedere. Dit is waar die twee partye trou en alles wat hulle afsonderlik gehad het, smelt saam in een boedel en dit is dan hulle binnegemeenskap van goedere getroud of buitegemeenskap van goedere. Alles wat elke party gehad het, word apart gehou, dit bly sy aparte eiendom en dit wat hy verdien gedurende huwelik bly sy eiendom en niemand het enige eise teen mekaar gehad by ontbinding van die huwelik nie. Toe 1984 toe kom die wet op huweliksgoedere word in werking gestel en daar word toe nou voorsiening gemaak vir die aanwasbedeling. As jy vandag trou buite gemeenskap van goedere, dan is die aanwasbedeling outomaties van toepassing op jou huwelik, behalwe as jy in die kontrak spesifiek vermeld dat hy uitgesluit moet word. En dit word so geteken voor 'n notaris en so geregistreer by die akterskantoor ook. Wat behels die aanwasbedeling presies? Die aanwasbedeling behels dat by die sluit van die huwelik gee jy 'n lys van die bates wat jy het en dit word in jou kontrak vervat en die waarde van daardie bates. Okay. By die ontbinding van die huwelik, of by dood of by egskeiding, word daar 'n beraming gemaak van wat jou boedel aangewas het. Met ander woorde wat jy verby verdien het, beide partye. En dan word die party wie se boedel geen aanwas getoon het nie of 'n kleiner aanwas as die ander een, kry 'n reg eis teen die helfte van die ander party se aanwas. Sjoe. Dit klink geweldig gecompliseerd en as mens nou daar voor die kansel staan en jy trou, dan is die laaste ding nou, jy wil nou glad nie dink aan hierdie goed nie, want jy's happy en jy's gelukkig en jy gaan mos nou vir ewig getroud wees. Maar die realiteit is, ons moet seker kyk na hierdie goed. Watter een is nou die beste? Riva, ek kan nou nie aanbeveel watter een die beste is nie, dit hang nou af of vir die vrou, watter een is die beste? Ja, ek sê gedink As ek kyk na vandag na vrouens wat nou baie meer geld as mans verdien, dink ek die aanwasbedeling is nou beter vir die mans. Korrek. Riva, nee, dit is belangrik dat paartjies voordat hulle in die huwelik tree, 'n behoorlike konsultasie met iemand voer, verkieslike prokureur wat hulle behoorlik kan adviseer oor die gevolge van die huwelik waarna hulle tree. Dit is so dat baie paartjies sien nie 'n prokureur nie, baie mense trou, hulle weet nie wat die regsgevolge is van die huwelik nie, en as dit kom by egskeiding, party mense wat trou buite gemeenskap van goedere, na 'n paar jaar se huwelik, dan vat die vrou die huwelikskontrak en sy soek die vervaldatum daarop. Jy sien Andrew, jy sien. Ja. Maar nee, dit het 'n geweldige gevolg in vandag se tye op watter manier jy trou. As jy binne gemeenskap van goedere trou, baie mense verstaan nie die gevolge van die huwelik binne gemeenskap van goedere nie. Dit is onder andere, is daar sekere gevalle, sekere dade wat jy kan verrig, wat jy skriftelike toestemming van die ander party nodig het, of mondelinge toestemming. As jy byvoorbeeld eiendom verkoop of koop of jouself as borg verbind. Dit word spesifiek in die wet ook uiteengesit.